Oké, okay, ons ek glo op die huisfamiliegroep dat julle volks saam. Dit is ons glo dat die Here vir ons wil sê en dat julle saam met die Heilige Gees dit de deurwerk saam met jou meester op die berg. En ek glo in hierdie seisoen dat ons soos wyse magte daai tyd sal neem, daai spesiale unieke boodskap wat God vir jou het. My broer en my sus want Ons kan praat oor salig is die wat arm van gees is maar in die in daai riglyn is God daarom sekere goed vir jou te sê en ander dinge vir jou te sê in dieselfde konteks in dieselfde waarheid maar waar God spesifiek sekere dinge wil aanspreek in jou lewe wat anders te is as in jou lewe. Dis hoe kom ek jou regtig uitdaag. Vat daardie lering maar vra Heilige Gees dan, wat wil U spesifiek uniek vir my sê? vir hierdie jaar. Amen. Laat sy. Ons het gepraat oor die wat arm van gees is aan hulle behoort die koninkryk van God. Arm van gees het ons gesê dit die, die ouens wat nederig genoeg is om eerlik te wees. Ja, daardie persoon wat basies in daai woorde volkome voor God kom en sê hier is my hele ek. Geen pretens. Niks. Hier is ek, Here. Dit ons sê salig is die wat treur van hulle sal vertroos word. Ons het gesê nie die treuriges nie, maar die wat kom met ware gebrokenheid en bekering. Maar bekering mooi is waar bekering jou die diepte is, waar bekering nie net ek is jammer. Ek is jammer, here. Nee, waar dit is 'n omdraai. Dit is 'n omdraai vir 'n ander tipe lewenstyl. Dit is 'n omdraai vir ander tipe denke, vir ander meer gesonde emosies is daardie omdraai dit is wat bekering beteken. Hallo? Is julle nog met my? Kom ek glo so. Sagmoedig is nie, die, nie sagmoedige neelsien nie. Nee. Maar hulle sal die aarde beërwe. Die ou wat die aarde beërwe is die man wat daar vooruit gaan. Woel, hy doen nie ding. Nee. Die sagmoedige is die een wat leerbaar is, die een wat vloeibaar is. Die Joshua wat bereid is om te sê, Here, wat sê jy vir my? sewe keer om daai stad. Ek het nog nooit van so iets gehoor nie. Here, ek het geen skrifverwysing. Moses het my niks van dit vertel nie. Dis seker nie die Here wat praat nie. Maar leerbaar, buigsaam. Soos wat Heilige Gees lei, soos wat God lei, so sal jy gaan. Maak nie saak al klink dit vir jou verstand belaglik. Daar is die tipe van Josia vir die land en maar sit saam hier. Dis die tipe van Josua wat vir ander mense 'n deurbraak sal gee, wat maak dat ander mense werk sal hê, dat ander mense voorspoed sal hê, dat ander mense hulle self kan vestig in die beloftes van God, waar die beloftes van God 'n realiteit word in en in hulle lewe. Hallo? Laat dit sou wees in Jesus naam. Dit is die wat sagmoedig is Ons praat van vers 6 Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Honger en dors. Lukas 4:4, Matteus 4:4. Ons sal nie leef van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God gaan. Honger na geregtigheid, honger na statut in Christus en dit is 'n honger na die woord. Dit is dat ek kies om te sê Heilige Gees, help my om 'n honger na u woord te hê dat ek nie 'n honger het na die nuutste stories, na die nuutste politiek wat aangaan in Amerika wat die dinge wat aangaan hier en dat ek eersens 'n honger sal hê na God se woord. Heilige Gees moet dit in my wek. Maar as ek kom met eerlikheid en nederigheid en bekering en gebrokenheid en leerbaarheid om onder God se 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 lyding te kan staan, dan is ek in daardie plek, dan word dit in my gewek. Dan sal dit so in my wees dat ek 'n honger vir sy woord sal jy 'n dors vir die lewende water. Honger na sy woord, woord, 'n dors na die Heilige Gees, vars water wat God vir my wil gee, dan jy sal versadig wees. Jy sal vervulling in jou lewe hê. Dit sal so wees, sê Christus. Halleluja. Vers 7: Sadig is die barmhartiges want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Dis wie wat sê agsies, tog kom ek help jou so 'n bietjie. Nee die wat jou net jammer kry. Nee, nie die een wat jou jammer kry nie. Barmhartigheid wat in wese 'n woord het erbarming. Ek is barmhartig vir jou. Dit praat van God se mosse. Onthou julle wat julle gehoor het. Praktiese hulp. God se praktiese hulp. Salig, gelukkig, onsaglik gelukkig, vervuld is die wat praktiese hulp kan gee. Nie die een wat hom vrek werk in dit nie. Hierdie een wat hierdie hierdie fondasies nie gelê is nie, maar die een waar al hierdie fondasies wat ek nou van gepraat het, gelê is in sy lewe. Die praktiese hulp wat hy gee, mense kan sien God help my. Soos wat jy vir iemand help, gaan mense kan sien, "Jag, die Here help my." Want Piet is hier en Piet maak so en hy help my met dit en hy help my met dit. Ek kan regtig getuig, die Here help my. Dis die getuienis van die hulp wat jy aan mense sal gee en aan jou sal barmhartigheid bewys word van ander mense maar ook direk van God wat God jou sal help op unieke maniere sal jy deurbrake hê wanneer jy verstaan hoe om asof vir die Here om te dien en jouself te gee en nie te sê man hierdie persoon het my so behandel of sy het my so behandel die hierdie net ding het daai ding het gebeur en uwe skielik sit jy met 'n suur hart en is jy nou selektief. Hoe sal ek myself gee? Hoe sal ek vir myself nie gee nie? Jy's nie vry nie. Dis wanneer jy vasgehou word deur mense. Dis wanneer jy nie vry is nie. Party mense dink ek het die vryheid om te kan sê ek wil ek wil dien of met daardie persoon of met hierdie persoon. Nee, jy's gebonde aan mense se reaksies. Jy's onder daai slawerny van mense se reaksies tot jou. Maar wanneer jy Mense kan dien, maak nie saak of hulle positief of of negatief reageer of hulle dankie sê of nie. Maar jy doen dit asse vir die Here. Dis 'n man wat vry is. Is 'n man wat die vryheid van die Here het in sy lewe. Mag God ons help met dit. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Dis waar jy God vanuit jou gees sal sien. Jy kan nou hierdie woord kyk. Jy kan na jou Christelike wandel, jou wandel met hom kyk maar jy kan God in jou situasie sien. Ag gaan jy deur moeilike situasie, jy sal God soek in dit en jy sal hom sien en dit gee jou hierdie wat is hierdie woma, hierdie energie, hierdie motivering. Maar jy gaan deur die oë van jou hart nie kyk. Nie die oë na die feite nie, maar jyer jou hart na die waarheid. Want daai waarheid maak jou vry om God se wil te kan doen. Salig is die vredemakers want hulle sal die kinders van God genoem word en al die vertalings praat van die seuns van God nê kinders hulle het hulle behoeftes seuns hulle kyk na God se behoeftes die vredemakers wat geroep is met die boodskap van versoening die bediening van versoening versoening tussen God en mens hoe kan jy dit weet want jy ken God se hart en jy ken die mense se harte ken ons nie die mense se harte dan gaan ons baie keer sommer wil vloek Nee, dis nou net mense daar buite. Of ons gaan kwaad word of ons gaan dik of ons gaan tat of want ons ken net die mense se harte. Wanneer sy Heilige Gees jou jou hart wys, dan gaan jy ook sê oets, oets wat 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 nou. Maar prys God vir sy hart van liefde, vergifnis, van lankmoedigheid, soveel van sy genade, die reinte wat hy my gee om te groei. <coughs> prys God vir sy hart en dit kan maak dat ek 'n vredemaker is. Nie 'n skietstelstand soos wat ons gesê het sê, nie. Jy wil onthou. Ek sien almal sê ja. Ek weet hierdie is ou nuus vir julle want julle het ons alles geluister. Prys die Here en met die Here deurgewerk. Halleluja man. Dan kom ons waar. Vers 10. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid want aan hulle word die koninkryk van die hemele. En dan doen ons ook vers 11, die laaste een, die 9de een. Salig is hulle wanneer mense hulle beledig en vervolg en valsheidlik allerhande kwaad teen hulle spreek om my ons wil. Salig is die wat vervolg word terwyl hulle van die reg geregtigheid. So sê die ouens in die tronk ook. O, ons is so gelukkig, ons is so salig. Nee, hulle is nie vervolg as gevolg van die geregtigheid nie. Hulle is vervolg as gevolg van 'n klomp rabbies wat 'n plaas vind het en beteken kan ons God se dissipline oor ons lewe waar daar dissipline moet kom. Ons sien dans vervolg gaan. <tieks> Want ek moet al hierdie goed en ek moet dit doen, ek moet dit doen. Hallo, ek moet dit verander en as iemand my korrigeer, dan is dit soos en asof hierdie ding my vervolg, asof van hierdie oudjies ja, as ek en jy as ons hier's verkeerd doen, dan's dit soos in my gewete wat my vervolg. Want hy's van die Here af wys van die Here af. Hallo? Maar as daar vervolging is as my lewe geskit word terwyl hulle van die geregtigheid, geregtigheid is 'n statut, die reg wat ek het om in 'n situasie te staan in die naam van Jesus. Die reg wat jy het nie om te sê wat jy wil nie. Dis wat die duiwel vir jou lag. Nee, die reg om te maak wat jy voel jy wil doen. Ja, nee, Bobbi Jan. Bobbi Jan kan dit doen, ja. Bobbi Jantjie kan dit doen. Jy kan saam met die Bobbi Jantjies dit gaan doen. Maar die mens wat in sy in sy statuur wil leef as 'n mens. Terwyle van jou statuur, terwyle van jou kunskap, as gevolg van die feit dat jy staan as 'n seun van God, is jy 'n bedreiging vir die vyand. Is jy 'n bedreiging van die vyand? En waar jy inkom, verander jy situasies. Hallo, want ons het 'n wêreld geskep op hierdie aarde wat God haat en ons haat dit ook en hy sê draai jou rug op daardie wêreld. Maar daar's 'n wêreld wat God mos liefhet vir wie hy gesterf het, vir wat hy gesterf het. Dis sy droomwêreld. En ek kan dit vandag, ek kan dit môre daarin begin beweeg soos wat ek kies om in statuur te staan met wat God vir my lewe het. Maar my broer, my sussie, as ek nie gaan warra warra ag en soms van ons woord hoor, jy weet, baie keer as jy na nou 'n storie kyk, dan kan jy jou aandag gee. As daar seker 'n nuus is, dan kan jy dan kan jy luister. Maar as jy die woord van God hoor, baie kry jy dan hierdie ding. Dit is wanneer jy op ander goed fokus. Dis wanneer dit. Dis wanneer hy dit. dit hy Want sy statuur is nie daar nie. Want hy's nie hy kan nie deur hierdie goed groei nie. Hy moet wegkruip in sy gemoed van die woord van God af. Maar as jy volwasse kan word, as jy volwasse kan word, want daai is nie kindernelik nie. Daai is kinderagtig. Wanneer ek 'n kind van God is en ek groei nie om 'n seun van God te word nie. Ek gaan nie kind bly nie, ek gaan kinderagtig word. In plaas van seuns van God. Jy word of verwafel wasse of jy word kinderagtig. Huh mag hier homself. Amen. Dis waar kan sit. Ek is volwasse. Ek kan nie woord ontvang. Jy sit hier, jy kan Dis nou nie jy alleen nie. Ek praat van ander mense. Mense wat die woord hoor. En jy kan hoor maar jou kop is onmiddellik by ander goed. Jy's klaar besig om hier ander goedjies te dit, dit en dit. Dis of iets soos 'n demoniese vesting in 'n ou wat op goed kan konsentreer behalwe as die woord kom as dit voorkom dan moet hy besig wees met ander goed. Dis of 'n demoniese ding oor sy lewe of ek kan nie groot word nie. Ek weet nie hoe om met die woord dat daar interaksie sal wees nie. Maar soos wat ek groot word, het ek begeerd om te hoor wat is God se wil? Wat is God se wil? En terwille van dit skud dinge baie keer in my lewe en bring God die skudding Want hy wil vir my sê waar bou ek verkeerd in sy liefde wil hy sê waar ek verkeerd bou sodat ek akkuraat kan bou in my lewe nie in my op my sal instort nie en ek vernietig word nie nee God wil my nie vernietig nie God wil my nie vernietig nie is ons hier So salig is jy want jy vervolg word ter wille van die geregtigheid ter wille van wat terwyl hulle van jou statut. Dit gaan werk vir jou statut. Die vyand hou nie van jou statutie want jy's 'n bedreiging vir hom. Wanneer jy met statut staan, wanneer jy volwasse is, die vyand hou nie daarvan nie. So hy moet teene kom, want waar jy gaan, gaan jy vir hom 'n bedreiging wees. Gaan jy die dinge, you going to call the shots, not him. En hy hou duidelik nie daarvan nie want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Wat wil ek sê met hierdie? Ons praat van die sagmoediges, ons praat van die vredemakers, ons praat van die barmhartiges, ons praat van al daai oudtjes. Hierso wil ek sê ons praat van die konings. Hoeveel keer het ons al gesê ons sal saam met Christus regeer as konings en priesters. So in hierdie nege fasette van van God wat jou seën soos wat jy deur al hierdie dinge werk saam met God. Waarna toe vat God jou? Na die laaste twee punte, daai nommer 8, daai nommer 9, sodat jy saam met hom met gesag kan heers. As kroon van die skepping, julle in die begin, was dit God se plan. Aan die einde tot in die ewigheid saam met hom, tot in die ewigheid van die ewigheid. Nog steeds wil hy hê jy moet saam met hom regeer. Jy moet saam met hom beleef sy gesag se autoriteit wat mooi is. Jy kan 'n gesag hê wat mooi is. Jy kan 'n autoriteit hê wat mooi is in jou lewe. Hallo? Nie die autoriteit wat sê jy is niks werd. Die autoriteit wat jou depressief maak. Daai autoriteit is nie van God af nie. Dit bind jou. So sit jy sit jy in 'n tronk. Waar jy nie keuses het nie. Hallo want hierdie Heilige Gees kan julle keuse sê kan jy as 'n koning opstaan want hy is die koning van alle konings en julle sal as konings met die koning van alle konings tot in ewigheid regeer so sal God vir jou 'n statuur gee en hierdie statuur praat van sukses ouens maar ouens wat sukses het lyk like asof hulle baie statuur kan hê hulle lyk like asof hulle baie statuur kan hê 'n Sukses sonder die statuur in Christus Jesus is iets wat kan val en dit kan lelik val. Dis waar jou sukses 'n vloek kan wees. Maar werk hierdie beginsels in jou lewe sodat jou sukses 'n seën uit die hemel kan wees. 'n Blessing uit die hemel waar hierdie nege stalgspreekinge waar dit 'n blessing is van God, jou leierskap, jou statuur is uit die hemele uit in Christus Jesus. Dis wat jy soek. Amen. Mag God jou help daarmee. Mag God my help daarmee. Salig is die wat vervolg word. Weet jy, en daai vervolg word is nie die regering wat al hoe meer vir jou gaan sê jy mag nie evangeliseer nie. Jy mag nie na die naam van Jesus gebruik nie. Wat in ons daar in die skole ons oor Jesus gepraat het en daar's jy's geleer oor Jesus. Daar was hierdie groepe wat vandag hier kom in die moeilikheid. Jy kan nie dit doen nie. Jy kan nie sommer net van Jesus praat in soveel van die skole al hoe meer wat hulle teen dit staan. Jy moet kan staan vir sekere bloed gemors. Anders is daar 'n vraagteken oor jou lewe volgens regering. Ons praat nie net van daarin nie. Salig is jy wanneer jy vervolg word wat deur jou vlees, deur jou eie ek hy word vervolg deur jou eie opinie. Want hierdie opinies staan teen hierdie opinies staan teen soveel keer teen God se opinie. God se opinie is in my gees, maar in my vlees. Hallo. Daar's 'n vervolging van my vlees teen dit wat in my gees is. Totdat ek die stryd al hoe meer oorwin dat hy my vlees nie so kan praat nie, dat hy nie so lewendig is nie, dat hy nie so reg het en sê maar hierdie is my huis in hierdie huis, mens sê hy koning. En hy gaan nie sy koningskap sommer weggee nie. Romeine 8 praat van die gees werk teen die, die vlees. Daar's vyandskap tussen vlees en gees. Hy sê nie daar's eers tens daar's vyandskap teen die, die gees en die duiwel nie. Hy sê teenoor die gees van God is jou vlees. So jou vlees wil alles insit om seker te maak dat die gees van God nie beheer sal vat nie maar as jy vanuit jou gees kan staan in Christus Jesus dis tot jou voordeel as in jou jou vlees en die wêreld dit wat gebeur teen jou kom want dan kan jy sien ek moet meer vas ek moet vas lê wat sê die woord van God oor my lewe en al hoe minder gaan dit so en al hoe minder gaan so wat ek maak my vas in die woord vas is nie word salig is jy salig is jy dat terwylre van jou statut terwylre van die standvastigheid in jou lewe dat jy nie rond geslinger word deur enige liewe ding nie salig is jy dat hy jou vasmaak in die woord vasmaak terwylre van jou vasmaak terwylre van jou statut terwylre dat jy standvaste lewe kry ook vir die dag van môre terwylre daarvan bestaar 'n sekere vervolging. Maar dit is soos die storm wat kom, né? Salig is hy wat die wat op die rots sy huis bou. Want wanneer die storm kom, gaan almal sien wiese huis is gebou op die openbaring van wie God is. Dis die rots, die openbaring van wie God is. God wil met jou break wanneer jy die huis op die rots bou. Maar hierraas ek begin verkeerd bou. Laat die storm kom want hy gaan vir my wys breek daai af, breek af, breek af, begin oor in hierdie area van jou lewe. In hierdie area van jou lewe, a, uh -uh, begin oor. Hier bou jy 'n kamer aan, maar daai kamer hy is vir die vlees. As die storm kom. kyk daai krake wat kom. Breek af, breek af. Dis nie wat God wil hê nie. Hierdie huis moet 'n paleis wees. Dit moenie 'n stuk gemors wees nie. Hierdie huis moet nie op my inval nie. Hierdie huis, wanneer daar 'n paleis is en dit ons praat nie van die van die museum paleis nie, ons praat van jou huis. As daar 'n paleis is, dan weet, wil almal weet watter koning bly hier. Wanneer jou lewe 'n paleis kan wees, wil die mense weet wie's die koning wat in jou leef. Dit moet Jesus wees. Amen. Voordat hulle van hy statutier vir die paleis wat jy bou vir die koningin. Salig is jy as jy verstaan die vervolging van jou vlees dat jy gaan met daai ding deel. Amen. Salig is jy wanneer die mense jou beledig. Wanneer laas het iemand jou sleg gesê? Moet ons die Here vertrou dat iemand jou hierdie weer gaan sleg sê? En is salig is jy as jy beledig word? 'n valslik beskuldig. Wanneer het iemand jou vals nog vals beskuldig? Wanneer laas? Ag, tog man. Ons moet tog bid dat dit gebeur. Sodat jy gelukkig kan wees. Nee, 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 nee. Dis nie al wat daai stukkie sê nie, nê. Nee. Saanig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ons wil, ter wille van my naam maar dit soure sal gaan oor my. Dat as mense iets van my sê dat ek sê, Here dit gaan nie vir my oor wat hulle sien, dit gaan vir my oor wat U sê van my. Ek voel ek wil daai ou doodmaak, Here, maar U daai persoon lief, so ek gaan hom lief hê omdat U hom lief het, terwyle van U sal ek hom vergewe. Terwyle van U liefde vir daai persoon. Here, ek kan nie glo nie, maar ek is wa regtig opgewonde oor daai persoon. Terwyle van u en wie u is in u hart sal ek diere proses begin gaan om te begin dink om opgewonde te raak oor die persoon. <laughs> As ons met mekaar wat is daai As dit gaan om hom ontwil, dis aanbidding. Statuur maak staan in statuur in die naam van Jesus. Dis koningskap. As dit oor aanbidding gaan, dit is priesterskap. Om sy naam ontwil. Nie net in die naam van Jesus sal die duisternis wyk. In die naam van Jesus sal die rabbies uit my lewe wyk. Ek is nie a, ek is nie 'n rabbiesdamp nie ek is nie 'n asblik nie ek is 'n paleis vir die Here. Hallo? Dis in die naam van Jesus, koningskap, priesterskap terwyl hulle van u naam sal ek dien, sal ek buig, sal ek my agteroor buig vir daardie persoon, sal ek vir hierdie een, sal ek terwyl hulle van daai een, sal ek dit doen en dat doen en dat doen. Maar buig ek, buig ek vir my opinie, buig ek vir my seer, buig ek oor voor my teleurstelling, buig ek voor daai Daardie ding word iets wat ek kan bid. Wat is dan bidding? Die een op wie jy die meeste fokus. <coughs> fokus jy die meeste op jou opinie. Jy aanbid op jou opinie. Nee. Jy sal sien, selfs wanneer jy die woord lees in die aand, selfs wanneer ons nou praat, selfs as iemand met jou die woord deel en jy kan nie anders te maar om oor ander goed te dink nie. Dis daai goed wat jy aanbid. Dis nie die Here wat jy aanbid nie. Hallo. Ons sien Here, ek, ek gryp my gedagtes. Ek gryp my gedagtes en ek sit my gedagtes hier. Ek sit my gedagtes by u gedagtes in die naam van Jesus. Maar dit sal gaan oor Jesus in my lewe. Ek spreek dit, ek glo dit. Ek vertrou die Here dat dit so sal word. Maar my moet my sê, dan moet ek na hierdie beginsels kyk dan moet jy saam met jou meester op die berg sit en een van die grootste stuk lering wat hy gegee het in sy tyd op aarde was die bergpredikasie. Hallo, waar hy net reguit, nie deur gelykenisse eers nie. Waar hy net reguit, waar hy nie net die fariseer geadresseer het, waar hy dit gedoen het, waar hy tat Jesus waar hy genesings, waar daar soveel verhale is van die genesings en die duiwels wat uitgedryf, maar waar hy gaan sit het en hulle Hierdie drie hoofstukke so 'n klomp fasette uitgelig het. Ja, die profetiese rede is daar van meer as 1-2 hoofstukke oor die toekoms. Maar hier is so 'n fantastiese stuk lering waar hy prakties net vir jou wil sê: So, leef op hierdie manier, want ek wil hê jy moet gelukkig wees. Dit is my hart. Ek wil hê jy moet 'n gelukkige lewe kan hê. Gelukkig saam met my woord, gelukkig saam met my wat jou God is. Gelukkig. Maar kom ons weer eens eer, daai ou daar buite. Hoe ver trek daai geluk? Of hoe vinnig het hy weer iets nodig om gelukkig te kan wees? Hoe vinnig kan daai lukgeluk weggevat word as iets onder hom uitgeruk is? Net so. Die finansies, die fantastiese werk. Hierdie hoog verskriklike groot salaris. Hoe kan dit net so om rum uitgeruk kan word. Nexus vas in hierdie wêreld nie. Maar God wil 'n vastigheid in jou skep om gelukkig te wees. Hy wil 'n vastigheid in jou skep sodat met vastigheid jy hierdie kwaliteit van geluk altyds kan beleef. Maak nie saak wat om jou gebeur nie. Ek wil God jou uit die hemel sien met hierdie kwaliteit geluk. Weereens. Hoekom kom ek by hierdie gedeelte uit? Dis nie myne nie. Is dit intermission? Ek kan vir julle gaan teekry. <laughs> nou ja, toe. <laughs> Waar is ons? Nou is ek heeltemal verby my aandag. <laughs> coffee drink. Dis ook nou al wat jy nou kan onthou. Soos wat ek sê, as <laughs> ons fokus, my moet my sis dan in daai situasie dan sit weer eens as daai dinge teen my kom, as ek valslik beskuldig word, dan gaan dit nie oor my nie. As dit oor my gaan wanneer ek valslik beskuldig word, dan wil ek my ag tog en ek kniel eers uit, Jesus ek, ek weet nie of dan nog saam met my moet uitknieu. Maar wanneer ek seer gemaak word, wanneer ek teleurgestel word, wanneer mense lelik oor my praat, wanneer mense onregverdig my behandel, dan wil ek iets sê, want ek ervaar iets en ek voel iets. Maar as dit oor aanbidding van God gaan, dan is dit 'n geleentheid om te sê, Here, ek lê dit neer en ek kies om U te aanbid. Ek kies om U te op U te fokus dis aanbidding. Ek kies om maar op U te fokus in die hemel sal ek nooit die geleentheid hê om te sê as gevolg van hierdie vrotbehandeling of as gevolg van daai leens as gevolg van daai ding wat onregverdig is in die hemel nog steeds sal ek U aanbid nie en jy gaan nooit so kan sê nie nooit maar jy gaan op aarde daai kwaliteit aanbidding kan nie 'n kwaliteit van 'n tipe van aanbidding wat jy nooit in die hemel sou kan hê nie want daar gaan nooit daai slegte goed gebeur nie Ek gaan nie wees van ter ten spyte van hierdie gemors wat ek sien hier in die hemel, nogtans sal ek hier loof. Uh, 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 dit sal net op aarde kan gebeur. Wat jy daai woorde môre kan sê, vandag kan sê. Ten spyte van my vlees wat nie nou wil fokus nie. Ten spyte van my vlees wat nie eerder op ander goed nou kan fokus nie. Nogtans sal ek op God fokus. Nogtans sal ek kies om die Here te aanbid en hom alleen. Amen dan bereken dit maak van jou 'n priester nie 'n priester wat bedien wat jou vlees voed nie wat jou vlees bedien wat jou emosies bedien wat jou negativiteit bedien wat jou issues bedien en jy buig voor dit en jy gee daai goedkos nee ek sal leer om 'n ambuller van God te wees van hierdie oorvloed wat in my gees is. Want hoe meer ek op hom gaan fokus, hoe meer ek voor hom gaan buig, hoe meer gaan ek vir hom sien. Hoe nader gaan ek kom aan hom? Hoe nader gaan ek aan hom kom? Want as jy hom nie sien nie, waarnatoe loop jy? Here, ek wil voor U buig, maar jy weet nie waar hy is nie. <coughs> Waarna toe buig ek? Here is daar. Here, ek ek buig voor U, maar Here is nie eens daar nie. Kyk verby. Kyk verby. Hieroor gaan dit altyd die voorbeeld wat ons noem van die kind. Hy soek sy held. Hy soek sy held en hy weet sy held is in hierdie meeting. Hy kan hierdie ander raak sien. Hy sien hierdie ooms en die tannies en die botties en die sissies en die vriende en die vyande en die boelies en die whatever. Hy kyk, hy kan hulle nie sien nie, want hy is so onssaglik opgewonde. Sy held is hier dan. Hy weet hoe lyk sy held en hy gaan verby alles dring. Hy gaan selfs ander wegklap. Hy gaan indruk. Hy gaan ongeskik sal wees om indruk en al hierdie goed wegkry, want hy wil by sy held uitkom. Jy gaan ongeskik wees met jou vlees. Kom sê ek gaan ongeskik wees met my vlees. Maak dit so wees in jou lewe. Want in daardie plek sê ek ja. Maak jiself wat ander teen my gedoen het nie. Maak nie saak wat gebeur het. Ek dring deur want ek het 'n begeerte om my held te aanbid. Ek het 'n begeerte om by hom te wees. Ek het 'n begeerte om sy hart te hoor. Ek het begeerte om saam met hom te gesels. Soos wat ons gesê het. Godsdienstigheid wanneer jy na die woord kyk, na die Bybel, daar's dit net al hierdie reëls. Ek moet al hierdie reëls doen en ek moet al hierdie dinge doen en ek moenie hierdie doen. En hier is ek in die moeilikheid en daar sê ek daar in 'n goeie plek, hier's ek nie in die moeilikheid nie. Daar's nie verhouding nie. <coughs> nie maar om met 'n liefde vir God het, daarom wil ek. Daarom wil ek meer van hom, minder van die ander goetjies. Meer van hom, minder van die ander goetjies. Hallo. Wil ek net daai goed hoor, soos om by 'n baas te sit nie. 'n Werkgeewer te sit nie. Kyk, ek staan met die deur in die klop as iemand my stem hoor, stem hoor wanneer ek klop, sal ek inoopmaak, sal ek ingaan en ons sal saam eet. Wat was daai eet? We will commune with one another. Ons sal gesels om daas dan nie opreg te wees in belydenisse nie. Nee, dis ook deel meer van daardie punt nommer 1, nommer 2 en nommer 3, daar van die van die bergpredikasie. Nee, maar ons het tyd hê om net te gesels. Wanneer laas het jy sommer net gesit en met God gesels? Almal nog hier? Hy sê laasteene vers 12 Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemelle want so het hulle die profete vervolg wat voor julle is Hier sit die mensie van die profetiese <coughs> Onthou nou jy's 'n koning <coughs> in geregtigheid in die naam van Jesus Onthou jy's 'n priester <coughs> terwille van sy naam en terwille van hom wat jy wil aanbid die volgende ene jy is eintlik 'n profete ook. Soet hulle die profete vervolg. Wat? Dit was die ouens wat kon sien. Dit was die ouens wat perspektief gehad het. Kom ons sê ek sal profetiese perspektief hê. He. Omdat ek kan staan in die naam van Jesus en omdat ek ter wille van hom 'n ding sal doen. Hallo As gevolg van my koningskap en my priesterskap sal ek 'n profetiese perspektief hê wat akuraat sal wees. Ek sal bo oor dinge kan kyk. En omdat ek bo oor dinge kan kyk, omdat ek 'n perspektief, 'n profetiese perspektief kan hê, daarom kan ek my verbly en verheug. Daarom kan ek opgewonde wees oor die lewe, want ek weet wat lê voor. Ek kan my verheug, ek kan my verbly want ek weet wat lê voor. Maar God, jy en jou help. Maar God, my help my dit in Jesus naam. Here ons kom voor U. Vader en ons wil kan leer hoe om te staan met statuur. Ag, maar Here, dit gebeur nie sommer maar net nie. Dankie dat U vir ons hierdie beginsels gee, dat ons die pad weet hoe om in daai statuur in te groei. Dat ons hy sal staan wanneer die storms kom. Hierredes ons al kan staan teen ons vlees dat ons vlees en ons eie opinie nie die vesting sal word nie maar dat u en u opinie in my u emosies die vesting sal word die fondasie sal word van geregtigheid die reg om 'n eie ding te doen of die reg om na die vlees te volg of die reg wat u my gee om vir u te staan en vir u te kan lewe want in daardie plek is ek vry. Ek bid dit so vir elke boetie en sussie wat sukkel wat sukkel in situasies waar daar stryde is, Here, waar ons val in die vlees, waar waar die stryd groot is met die vlees, vrees wat in my vlees werk, stres wat in my vlees werk, angstigheid wat in my vlees werk, versoeking wat in my vlees werk, die eie ek, die eie opinie die seerkrewe wat in my vlees werk, Here, die teleurstellings wat in my vlees werk. Ons staan vanmôre en ons kies in die naam van Jesus, deur die bloed van Jesus, kies ons om teen dit te staan in Jesus naam. Nou, dankie vir die voorreg hier op aarde wat ons dan net om as priesters te kom en te sê, Here, ten spyte van hier goedjies wat teen ons kom, ten spyte van valse woorde, valse beskuldigings, ons sal nie op dit fokus nie, want U leer ons hoe om priesters te wees hoe om u te bedien, hoe om u te aanbid, Here. Here werk dan elke vorm van kinderregtigheid uit ons lewens uit in die naam van Jesus. Here, want ons wil groot word as seuns van God, waar dit gaan oor u, u behoeftes, nie ons behoeftes eerste nie, maar eerstens u behoeftes, Here. Dankie Vader, soos wat ons groei as konings en priesters dat ons met 'n profetiese perspektief bo oor die situasie van vandag kan kyk, bo oor die uitdagings in die land, bo oor die uitdagings in die wêreld, bo oor finansiële uitdagings, Here, bo oor dit kan kyk met 'n profetiese perspektief en daarom die kapasiteit kan hê om ons te verheug en te verbly met die verwagting dat u iets groots gaan doen in en deur ons lewens, in ons familie, in ons vriende, in ons gemeente, in die kerk van Christus, in hierdie nasie en daarwa, mense uitroep tot u hy, dat hulle gaan verras word met wat u gaan doen. Ons dank u vir daardie voorsag vader wat ons het. Dat ons nie gaan verras word deur die deur die skokkende dinge wat verkeerd gaan loop nie. Nee, ons gaan verras word met dit wat u vanuit u hart op ons gaan laat neerstort ons eer dit daarvoor in Jesus naam alleen. Amen. Amen.